hierdie ding van mense wat jy mee groot geraak het, wat Afrikaans met jou groot geraak het, wat nou met jou wil Engels praat. Die accent is hoger as die queen sinne, of die king sinne. Nee, meneer, jy gaat my nie saam jou afsleep in jou fake besigheid in nie. Is alles as niks, ek het niks teen Engels nie. My familie is Engels, my pa is Engelse man. Ek het maar ek het Afrikaans groot geraak. Afrikaans is in my. As ek shows doen, dan doen ek vir die meerderheid shows. Soos in die Kaban doen die nou vir Engelse mense shows. Maar as ek nou perel toe gaan, is mos baie Afrikaans mense. Ek kan nie nou al of a sudden moet hierdie mense nou Engels praat nie. Ek het jy dan saam school geloop, nou praat jy nou Engels nie. Heel tyd, waya waya. Hoog accent, rah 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 rah. Jou naam is nie nou meer Susan, hier Suzanne. Dubois. Hehehe. Jy? Ek het jy dan saam boete in sy hartjie gelees. Afrikaans my taal kringe in die bos. Jy sien klaar. Dat die Chalice, sê ons is net 44, nou is ons 43, want jy het ons geabandon. Nee. Moet die fake sê. Nou maak jy my fake. Ek gaat jy, waar gaan jou embarrass? Ek gaat sê, nee Susan. Van wanneer af praat jy nou so hoge Engels? Ek en jy kom dan saam, hy dan kiep. Wat om jou? Is een ander saak as daar mense is wat nou nie verstaan in die kring nie. Maar hier so in een koffieshop is ek en jy nou sommer hoog Engels en is dit ek en jy so wat jy wil nou die waiter impress. Is jy mal?